Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Hierdie is episode 20. Ons gaan nog steeds aan met maal en deel op die verstaan manier en dit is deel 5 daarvan. Ons is vandag besig om te kyk na maal op die verstaan manier. Die eerste ding wat ek weer 'n keer by julle wil deurbring is, mense, asseblief, wat ons hier besig is om te bespreek, dit is nog steeds rekenkunde. Binne in rekenkunde is maal werklik waar net iets by homself oor en oor by mekaar tel. Dus wanneer ons verder beweeg, sal julle sien, dit word 'n anker. Dit word 'n anker rondom jou nek wanneer jy so aan maal dink. Daar is redes daarvoor, maar ons sal daarby uitkom. OK? Die ding is, onthou net, ag, moenie onthou nie, verstaan, hierdie is nog steeds rekenkunde. Reg, kom ons gaan kyk na hierdie meganiese manier wat vir ons geleer word op skool. Hulle sê vir jou, wanneer jy nou so iets sien, dit is 2 maal 3 is 6, en 2 maal 3 is 6, en 2 maal, onthou om 'n 0 neer te sit, daai woordjie onthou. Onthou om 'n 0 neer te sit, 2 maal 1 is 2, 2 maal 1 is 2, en dan tel jy nou by mekaar, en dit is 6, 8, 2. Die ding is, hier is die verstaan manier. Jy weet, jy is besig om 13, 22 keer by homself te tel. En daarso het jy nou 13 10 keer, daar het jy hom ook 10 keer, en daar het jy hom nou 2 keer. Dis 22 keer. So wat gaan 13 nou 10 keer wees? Dis mos 130. En daar het jy weer 'n keer 130. En daar het jy 2 keer 13. Jy tel dit by mekaar, jy kry 26. Nou gaan jy nie gaan tel daai by mekaar. Dis 130 plus 130 plus 26. Dis 6, 8, 2. Sien, die antwoord is dieselfde. Maar hoekom sien jy nou nie daai goed daar nie? Hoekom sien jy 66 en 220 daarso nie? Wel, dis omdat hierdie methode staat maak op die feit dat wanneer jy iets met iets maal, dan maak die rigting waarin jy dit doen nie regtig, dan die rigting waarin jy dit doen is nie regtig belangrik in rekenkunde nie. So dit wat eintlik daarso gebeur met hierdie optelstorie is wat hulle vir jou doen, is hulle sê, wat gebeur is jy vat 22 en jy tel hom by homself 13 keer. Kyk nou hierso. Daar het jy 22 10 keer en dit is mos nou 220. En daar het jy 22 3 keer en dit is mos nou 66. So kyk daarna. Hierdie meganiese methode verduidelik nie vir jou wat jy besig is om te doen nie. Dit is net, dis meganies. Hierdie is wat jy besig is om in jou kop te doen. Dis wat jy veronderstel is om in jou verstand te doen. Daai is suiwer meganies. Dit verduidelik niks vir jou nie. Reg? Maar kom ons gaan doen 'n ander voorbeeld. Kom ons gaan maak so. Ai. Nou moet ek netjies uitvee hierso. Kom ons gaan en ons gaan werk so 'n bietjie met, nee, ons gaan werk met iets soos 29. Dan sal julle sien waarom hierdie meganiese manier partykeer probleme veroorsaak. Ons maak so. Ons sê daai is nou 29 in plaas van 22. Ja? Nou moet jy 13 by homself gaan tel 29 keer. En dit beteken jy maak nou so. Daar is hy. Nou wat hulle wil hê jy moet doen is hierdie. 9 maal 3 is 27. 2 maal 3 is 6. Onthou om daai 2 nou by te tel. 7, 8. Sien julle, dit is ongelooflik maklik om daai te vergeet. Dit is ongelooflik maklik om te vergeet om daai te doen. En dan gaan jy nou verder. Onthou om 'n 0 neer te sit. 9 maal 1 is 9, 2 maal 1 is 2. En dan tel jy nou by mekaar, dit is 7, 7, 3. Ja, maar kyk nou wat gebeur as jy dit op die verstaan manier doen. Daar weet jy, jy het 130, jy het 130 en jy weet as jy 13 by homself gaan tel 9 keer, dan kry jy 117. So, tel dit by mekaar. Sewe, 7, 3. Sien jy, jy het niks nodig om te onthou nie. Jy verstaan net wat jy doen. En jy kan dieselfde gaan doen met 29 as wat ons gedoen het met 22. Gaan doen dit vir jouself. Asseblief mense, begin om die verstaan manier te gebruik. Ja, as jy op skool die moet wys hoe jy die meganiese manier doen, sure, gaan doen dit sodat jy jou punte kan kry. Maar gebruik eerder die verstaan manier as die meganiese manier in jou dag-tot-dag lewe. Reg? Dan gaan ek dit hierso los. Hierdie was Wiskunde in Woede, episode 20. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.